Vanaand sê ook welkom vir ons online kykers. Mag dit vir jou 'n geseënde dag wees saam met ons. Ons lees vanoggend as gemeente saam uit 1 Petrus hoofstuk 2. 1 Petrus hoofstuk 2 en ons gaan daar lees vanaf die 4de vers. En kom ons sit so en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons hier kan wees en kan weet U het met hierdie gemeente 'n plan. U is 'n God wat gemeentes spesifieke plekke plaas, omdat U met hulle spesifieke taak het en iets wat U spesifiek deur hulle wil bereik. En ons verstaan dit nie altyd nie. Ons weet nie altyd presies wat dit is wat U met ons wil doen nie. Maar ons wil graag vanoggend kom luister sodat ons gehoorsaam kan wees en kan doen hier waar ons is, dit wat U van ons vra. Natuurlik is daar uitdagings. Natuurlik is daar goed wat maak dat ons baie keer wonder of is ons met die regte goed besig. Maar dankie dat U ons roep en dat U ons gebruik om 'n verskil te maak. Mag ons vanoggend uit hierdie gedeelte uit 1 Petrus 2 net opnuut weer verstaan wat dit beteken om U kerk te wees en gebou te wees op die lewende steen Jesus Christus. Ons eer U en ons dank U in Jesus se naam. Amen. 1 Petrus hoofstuk 2. Kom ons lees daarvan af die 4de vers. Kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense afgekeur is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring wat deur Christus Jesus vir God welgevallig is. Daarom staan daar in die skrif: Kyk, ek lê in Sion 'n hoekklip uitverkies vir die ereplek. Wie in hom glo, word nooit teleurgestel nie. Julle wat glo, deel in hierdie eer. Maar vir die wat nie glo nie, geld die woorde: Die klip wat deur die bouers afgekeur is, juis hy die belangrikste klip in die gebou geword. En 'n klip waaroor 'n mens struikel en 'n rots waarteen jy sal stamp. Hulle struikel omdat hulle nie aan die woord gehoorsaam is nie. So het God dit ook vir hulle bestem. Julle daarenteenoor is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeër geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Kom ons lees tot sover toe. Mag die Here sy woord ook aan ons harte seën. Vriende, met aanhalings en beginsels uit die Ou Testament vertel Petrus vir ons hoe geloofsgemeenskappe in ons dag funksioneer in hulle uitvoering van die groot opdrag. Ons het voorregte, maar ons het terselfdertyd verantwoordelikhede. Ons word uitgedaag om hierdie voorregte en verantwoordelikhede toe te eien, om daarop te reageer en om uiteindelik daarvolgens te lewe. Die beloftes wat God destyds vir Israel gemaak het en vir Israel gegee het, is dieselfde beloftes wat vir ons geld, wat vandag die hedendaagse kerk vorm. Ons verstaan nie altyd die aard en die funksie van die kerk nie. Daar word van ons 'n volledige reaksie verwag. 'n Reaksie wat my kop, my hart, my lyf, my alles in beslag neem, en nie net gedeeltelik nie, net dit waarvan ek hou, dit waarvoor ek lus is, dit wat ek wil doen nie, maar 'n volkomme reaksie. Gee jouself as 'n lewende en heilige offer. Soos ons praat oor die funksie van die kerk, dan dink ons oor lof en aanbidding. Ons dink oor getuienis, ons dink oor lering of oor prediking. Ons dink aan versorging. Ons dink aan dienslewering ten opsigte van mense. En belangrik dat ons dit vir mekaar sê, dit verskil van gemeente tot gemeente. En baie keer het ons as lidmate hierdie ding om onderling met mekaar te verskil en te sê, gemeente A doen dit en gemeente B doen dit en gemeente C doen dit. En dan voel gemeente D, maar omdat hy nie doen wat A, B of C doen nie, is hy nie heeltemal gemeente nie. Terwyl gemeente D moet ontdek wat hy of sy moet doen en dit dan doen sodat God se koninkryk daar kan kom. Die belangrike van dit is,
Elke persoon doen dit ook uniek, want elke persoon het unieke gaves. So elke mens het binnen die geloofsgemeenskap waar jy geplaas is en waar jy geroep is, het jy een eie unieke rol en funksie om binnen daar die geloofsgemeenskap te verskil, te doen. En dis niemand anders de verantwoordelijkheid nie. Dis jou werk, dis jou plekkie binnen in die kerk, binnen in die gemeente om daar die verskil te maak. So daarom sal het ons baat as ons een slag weer dink oor die kerk, as ons nadink oor die aard van die kerk, en uiteindelik by die hoof van die kerk hoor, wat hy sê oor die kerk en die verstaan van die kerk. En daarmee help Petrus. Petrus kom en hy help ons vanoggend en hy sê, in die eerste plek moet jy weet, en het staan letterlijk lekker uitgespel in die tekstgedeelte wat ons gelees het, hy sê, Jesus Christus is die lewende steen. So een gemeente wat nie op die lewende steen, nie op die fondament Jesus Christus gebouw is nie, moet twee keer gaan dink oor dit, waarmee hy in die gemeenskap of in hierdie wereld mee bezig is. Ons word herinner hier aan Psalm 118 vers 22 wat sê, die klip wat hier die bouwers afgekeer is, jy is hy die belangrijkste klip in die gebouw geword. En dan kry ons verskillende plekke in die Bijbel waar dan na aanleiding van Psalm 118 aangehaal word. Handelinge hoofstuk 4 word daar gepraat, hy is die klip wat deur hele die bouwers afgekeer is. En juist hy het die belangrijkste klip in die gebouw geword. En dan skryf, die handelinge skrywer, hy sê, hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee, waardoor God wil dat ons verlos moet word. Belangrike tekst wat ook hierna verwys, is Efesiërs 2 vers 20 tot 22 wat sê, julle is een gebouw wat opgerig is waarop, die fondament van die apostels van die profete, een gebouw waarvan Christus Jezus self die hoeksteen is, en omsluit die hele gebouw saam en verrys dit tot die heilige tempel vir die Here, en wie julle ook saam opgebouw word as een geestelike huis waarin God woont. So die fondament van die kerk, Jezus Christus. Die klip wat deur die bouwers afgekeer is, het die belangrijkste klip in die gebouw geword. So die steen wat die hoëpriesters en Israël afgekeer het, is gekies deur God, is kostbaar vir God. Hy is onteer deur mense, by God ontvang hy uiteindelik die hoogste eer. Nou kom hy dan sê, goed, as dit die geval is, as die lewende steen, Christus, die fondament, die basis is, dan sê hy, julle wat in Christus is, julle wat God se kinders is, julle is lewende stene, laat julle self as lewende stene opbou. So wat gebeur? Hierdie stene wat ek en jy is, word ingemessel op hierdie fondament. Ons word ingebou, ons wat Jesus Christus ontvang het. As lewende stene is ons belangrik, 1, aan Christus verbind, 2, ons is op hom gebouw, en wanneer ons op hom gebouw is, vorm ons die nieuwe geestelike tempel van God, en elkeen bring een offer wat vir God aanneemlik is. Dan dink een mens dadelijk aan Romeine 12 vers 1 wat sê, en nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God, gee julle self wat? As lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is, dis die wesenlike van julle godsdienst. Gee julle self, laat julle self opbou as lewende stene, sodat julle gebruik kan word. Hy gaan verder, hy sê, julle is wie? Die uitverkore volk van God, mense wat deur God uitgekies is, soos Israël destijds gekies is, soos die kinders van God gekies, gekose dienaars om uiteindelik vrug te dra tot eer van God. Johannes skryf daaroor, hy sê, julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om wat te maak, om vrugte te dra, vrugte wat sal hou. Lewende stene, mense wat in Christus is, word uiteindelik ook genoem mense wat hom as verlosser en saligmaker aangeneem het. En wat skryf Petrus hieroor? Hy sê, julle vorm 'n koninklike priesterdom. Ons is priesters van die koning, omdat ons hom aan hom behoort, en omdat ons hom as koning dien. En wat maak priesters? Priesters tree in vir mense by God. Wanneer ons gelowig is, en ons gevul is met die Heilige Gees, en ons gehoorsaam is aan die Gees, dan kan God deur ons mense bereik. En dis God se wil ook vir Laipaarsvlei gemeente om deur hierdie gemeente, deur hierdie lidmate wat hier sit, of jy nou in die kerkgebou sit en of jy oor die video dit kyk, belangrik te sê, deur jou wil hy sy koninkryk uitbou. Die ongelowige wêreld kan deur jou en deur my, deur individue, kan hulle God
leer ken. En daarom sluit ons priesterlijke functie evangelisatie in. Met andere woorden, om met mensen te praten over hulle verhouding met die Here Jezus Christus. Hij gaat verder, hij zegt: ons is een natie wat voor God afgezonder is. Engels, a holy nation. So ons is heilig afgezonder voor een specifieke reddingsdoel. Ons vorm een afgezonderde natie, wie zijn burgerschap in die hemel is. Daar ons skryf Filippense, maar ons is burgers van die hemel, van waar ons ook die Here Jezus Christus als verlosser verwacht. So ons besef ons het voorrecht, maar ons besef ook ons het verantwoordelijkheid. So ons het een voorrecht om aan God te behoort, maar ons het een verantwoordelijkheid wanneer ons aan God behoort. En daarom skryf hy verder, hy sê, julle is uiteindelijk ook die eiendomsvolk van God. Julle is God se besitting. Ons word door God opgeëis vir homself. Hy sê, eens op een stadium was julle nie eers een volk nie, julle het nie eens aan een volk behoort nie, maar nou is julle wie? Julle is die volk van God. En Moses het daar oor gepraat in Exodus, toe hy oor Israel gepraat het, hy het gesê, as julle my gehoorsaam en julle my verbond hou, sal julle uit al die volke my eiendom wees, een koninkryk wat my as priesters dien in een gewijde nasie, die hele aarde behoort immers aan my. So die kerk moet uiteindelijk dit wat God in sy beloftes aan Israel toegesê het, verder vat in een wereld waar ons vandag is. So die kerk is die opvolger van beide die voorregte en die verantwoordelikhede. So wat is ons taak? Waartoe roep God ons? Hy sê julle het een priesterlijke bediening. Wat betekent dit? Gee jouself als een levende en heilige offer wat voor God aannemelijk is. Een priesterlijke offer. Een priester bring offers. Hulle tree in gebed vir mense in. Hulle vertel vir mense van die liefde van God. Wat ons bij die tweede facet bring, namelijk een bekendmakingsbediening. En wat maak ons daarmee? Ek vertel vir mense hoe absoluut wonderlijk God is. Want hierdie gedeelte sê, hy het ons immers uit die donker duisternis na sy wonderbare lig geroep. So wat gaan ons doen? Ons gaan priesterlik wees. Ons gaan onsself gee, ons gaan onsself vir ander mense gee. Ons gaan uiteindelik vir mense intree. Ons gaan vir mense vertel van Jesus Christus, bekend maak hoe goed en hoe wonderlik hy is. So dis 'n dubbele bediening. 'N priesterlike bediening, maar terselfde tyd 'n bekendmakingsbediening. En hierdie dubbele bediening vra uiteindelik 'n volkome toewijding aan die liefdesdienst van God. Ek kan dit nie op 'n ander manier doen as om toegewy aan God te wees nie. Is 'n liefdevolle omgee vir 'n wêreld wat die Here nie ken. So mag ek en jy wat vandag hier by mekaar is, mag ons onsself gee as lewende offers. Mag ons toegewijd aan God lewe as 'n gewijde nasie. En mag ons vir mense gaan vertel hoe absoluut wonderlik God is. 'N priesterlike bediening, 'n bekendmakingsbediening, gaan vertel die wêreld, wie is die fondament, wie is die lewende steen, Jesus Christus. Kom, ek geef jou tyd om met God te praat. Here, baie dankie dat U ons gebruik. Baie dankie dat ons op die lewende steen, op die fondament Jesus Christus gebou kan word. Dat ons ingemessel kan word as lewende stene, wat 'n verskil maak en weet, ons is geroep. Dankie dat ons gekies is as uitverkore volk van God om vrugte te dra. Baie dankie dat ons deel is van 'n heilige priesterdom, priesters wat die koning dien en wat die koning aanbid. Dankie dat ons afgesonder is, dat ons 'n heilige nasie is wat 'n roepingsdoel het
om vir mense te vertel van die goeie wat God gedoen het. Dankie dat ons die eiendomsvolk mag wees, dat ons aan u behoort, dat u ons gekies het, dat ons opgeëis word deur u, vir u, sodat ons 'n verskil kan maak. Mag ons daarom as priesters 'n bediening hê, bediening waar ons onsself gee as lewende en heilige offers wat vir u aanneemlik is. Maar mag ons ook 'n bediening hê waarin ons bekend maak dat u absoluut wonderlik is en dat u goed is vir mense, dat u ons geroep het uit die donker duisternis na die wonderbare lig. Mag ons onsself gee as lewende en heilige offers, mag ons toegewyd wees 'n gewyde nasie en mag ons vir die wêreld vertel wie die hoeksteen is, wie die klip is wat die fondament is, afgekeur deur mense, maar wel gevallig vir God en daarop is die koninkryk gebou. Ons eer u as die hoeksteen, as die fondament, Jesus Christus. Amen. Vriende, hiermee groet ons aanlyn kykers, tot 'n volgende keer, totsiens.